Goeiedag luisteraars, dis wat 'n wonderlike voorreg is dit weer vandag om saam met u op hierdie program te wees en te deel rondom die woord van die Here. Ja, ek wil weer vandag glo ons weer dat die Here 'n mooi werk sal doen in die lewe. Ek is weer hier saam met ons broer Ronaldo. En ek glo en vertrou dat u weer vandag bemoedig sal wees deur dit wat ons te sê het. Ons wil vandag net so met u praat oor die distraksies in die lewe, dinge wat 'n mens se aandag aftrek wanneer ons gefokus is op ons drome, wanneer ons gefokus is op ons planne en dit waarmee ons besig is. Veral soos by plekke soos ons werk, wanneer ons in ons werk staan en ons is besig om management te doen of supervision te doen. Ons kry so baie gevalle waar mense nie gehoor gee wanneer jy hulle supervise of wanneer jy vir hulle manage nie. En ons kry so baie gevalle waar mense jaloers word op wanneer jy in posisie staan. En ons wil vandag oor sulke tipe dinge praat, wat altyd, wanneer jy in jou werksplek staan, jy gaan met 'n goeie gemoed op, en dan word jy discouraged of jy word mismoedig as gevolg van hoe jou mede-werkskollegas jou behandel of vir jou hulle attitude of gesindheid teenoor ons is. Ja, dierbares, dit is waaroor ons vandag met julle wil gesels. Daarom het ek weer vir Ronaldo vandag hier, want hy het ook baie ondervinding in hierdie tipe dinge in die lewe en dit is baie belangrik dat ons ook moet weet hoe om dit te beheer. Maar voor ons daarin gaan, wil ek net vra dat ons oë sluit en 'n gebed gou doen. Vader, dis in die magtige naam van ons Here Jesus Christus, dat ons weer vandag, Hemelse Vader, kan deel rondom u woord. U is die God wat vir ons die wysheid gee, u is die God wat die kennis gee, u is die God wat insig gee, Here. Ons bid dat alles wat hier uit sal gaan, Hemelse Vader, Here, tot opbouing sal wees vir elkeen wat luister, elkeen wat na hierdie program kyk, Here. Ons bid, Hemelse Vader, Here, dat dit elkeen, Here Jesus Christus, positief sal beïnvloed in die magtige naam van Jesus Christus. Vader, u maak ons vry, Hemelse Vader. U is die God wat in ons die geloof plaas. U is die God, Here, wat u woord in ons monde plaas. Here, ek kom bid dan nou, Here, vul ons, Here Jesus Christus, met die nodige kennis, vul ons met die nodige wysheid, met die nodige insig, in Jesus Christus naam, en trek ons so toe in die kosbare bloed. Lei ons dan nou van hoogte tot hoogte, van krag tot krag, van oorwinning tot oorwinning, in Jesus naam. Amen. Amen. Amen, liewe luisteraars. Amen. So ja, ek gaan net vir Ronaldo geleentheid gee om u te groet, en daarna kan ons ingaan in hierdie gesprek, waar ons met u wil deel rondom die distractions in die lewe. Amen. Goeiedag sê, liewe luisteraars. Dit is vandag weer 'n groot voorreg om vandag hier geleentheid te hê om die volk weer toe te spreek. En dis ons Jesus koning, ons God is mos 'n God van geleentheid en tyd. So hy het weer eens 'n tyd en 'n geleentheid kom skep, 'n platform waar ons die volk kan toespreek. En net so 'n bietjie inleiding te gee, verstaan jy, en rondom die tipe kwessies, jy verstaan. So ek sê dankie vir Ronaldo. Dierbaar, soos ek so pas genoem het, dat vandag wanneer ons in ons werksplekke staan in posisies, in leierskapsposisies, in supervision posisies, management positions, is dit nie maklik nie, want mense verwag dat jy nog dieselfde moet wees soos jy was toe jy met hulle gewerk het, 'n mede-werkskollega gewees het. Maar dis nie altyd maklik nie, en in werksplekke kry ons baie gevalle waar mense jaloers word wanneer jy promosie kry, wanneer jy bietjie opgelig word, kry mense wat snaakse gesindhede het, wat disobedient is wanneer jy hulle supervise, wanneer jy hulle manage. En ons wil praat oor sulke tipe dinge. Hoe belangrik dit is dat ons nie moet toelaat dat dit ons aandag aftrek van waarna toe ons op pad is nie. Want God plaas ons soms in posisies of op plekke waar hy ons sien, waar God graag wil hê ons moet wees. En dit is, ek en u het elkeen 'n begeerte om iets meer in die lewe te wees, of iets meer in die lewe te bereik. Ons het elkeen 'n droom, ons het elkeen 'n passie, ons het elkeen iets waarna toe ons op pad is. Ons wil graag ook terugkyk en sê, maar ek het dit dan gemaak, ek het daarom eers in die lewe gekom, ek het daarom iets bereik in my leeftyd. En dit is waaroor ek praat, want baie maal kry ons gevalle by die werk, op ons werksplekke, waar mense sê, maar jy is nie 'n regte manager, of jy is nie bevoegd genoeg om in supervision te gaan of wat nie, maar
soms jy sien jou baas of die company vir wie jy werk sien dalk die potensiaal in jou, hulle sien dalk daardie vermoëns in jou om die plek te manage of om daardie department te hanteer. Daarom wat mense jou die geleentheid gee om te act as 'n manager of as supervisor. Maar nou kry ons die mense met wie ons gewerk het, normaalweg, ons normale werk gedoen het en hulle voel nou dat jy is nie die persoon wat in daardie posisie moet wees nie. En in baie gevalle sê hulle dit nie, maar hulle optrede en ongehoorsaamheid op jou instruksies sê vir jou dat hulle agree nie met die posisie waarin jy staan nie. En dis waaroor ons wil praat van, baie maal is dit sulke tipe mense wat vir ons terugtrek in die lewe, wat vir ons wil afdruk in die lewe en ons word mismoedig, want ons weet nie hoe om dit te hanteer nie. Dis hoekom ek vandag vir ons Ronaldo hier het, wat ook kan relate tot sulke dinge wat distractions is. Die Bybel noem dit die Bybel noem dit vir ons dat dis hoe jaloesie deel van mense wat jaloers is op wat jy in die lewe kom bereik het of wat jy in die lewe bekom het. So ek gee oor vandag aan Ronaldo dat hy net so vir julle 'n bietjie met julle deel oor wat 'n mens kan doen wanneer daar sulke distractions in jou lewe kom by jou werksplek, by jou werksarea in jou company. Hoe jy jouself moet hanteer, want dit is baie belangrik dat ons selfbeheersing moet hê. Dit is baie belangrik dat ons gefokus moet bly op dit wat die Here vir ons instoor het. Amen. Amen. Liewe luisteraars, nou, u het nou gehoor wat Pastor Newton sê, ons sit maar elke dag sit ons in die tipe van verdrukking, die verdrukking van die lewe, sal ek sê, die verdrukking van die vyand. Jy weet, mense moet nie die vyand so baie krediet gee nie, maar wanneer het kom tot op 'n stadium op die punt wat die Here ons wil verhef of optel, sien die vyand 'n kans. Jy weet mos die vyand is gekant teen alles wat goed is in ons lewens. Verstaan jy? So, jy sal oplet dat wanneer as u in die sondige wêreld sou moes staan, en u was tot op daai posisie geplaas. Dink u dat u daai tipe van teenkanting sou gekry het? Daai selfde tipe mense wat saam jou werk of saam met jou werk en nou kry jy 'n promosie. Hy gaan jou ondersteun, maar die Bybel leer my dat as jy van Christus is, die wêreld sal altyd gekant wees teen u. So is maar net 'n taktiek van die vyand wat hy gebruik om jou geestelikheid te toets, verstaan? Waar hy daai tipe mense in jou lewe stuur. Onthou dis dalk iemand wat jou vriend was op die werksplek of 'n goeie kollega en julle was nou al die pad nou vriende en julle het nou 'n lekker verhouding en julle is nou op dieselfde vlak en nou sien jou werkgewer, maar daar is iets in jou en nou kry jy mos nou daardie promosie. As ons nou praat van promosie en eers by die Here, het gebeur maar gewoonlik met die gelowiges, sal ek sê. Dan sien die ouma nou net 'n kans om 'n teenkanting teen jou te hê. Dis hoe die vyand mense gebruik om ons buite karakter uit te bring. Ek aanvaar alles wat in my lewe is vandat ek by die Here is. Aanvaar ek alles dat dit net van die vyand af kan kom. Jy weet, ons raadpleeg mos elke dag vir God. Wanneer ons opstaan, dan soek ons die aangesig van God oor ons elke dag. En wanneer die vyand dit sien, dan is hy mos jaloers, net soos die mens wat hy gebruik om teen jou te staan. Want die woord van die Here leer my dat as jy vir God is, dan sal die wêreld teen jou wees. So dit is maar belangrik wanneer ons op die werksplek is dat ons onsself moet leer om te beteel en maar altyd moet berisp dat jy's 'n kind van die Here, want soms is dit maar net 'n taktiek dat die vyand gebruik om vir buite karakter uit te bring, verstaan jy? Sodat u nou gesê nou ek en u as kollegas of is kollegas en ek is nou in hy management posisie en nou gebeur die tipe van dinge, u veronagsaam my, u undermine my, en nou spreek ek u aan, en nou wat gebeur nou, as 'n tipe van 'n wrywing op die werksplek, wat gebeur dan nou,
nou raak ek myself uit karakter uit, nou raak ek op die vlak van ons skel op die weesplek, en ek raak nou, maar ons moet onsself beteel dan dienaar, verstaan nie, dan moet ons vir Petrus voor ons oë hou, dat ons nie ons geloof dat wankel, maar dat ons gefokus moet bly op Jesus, verstaan nie, sodat die vyand nie die kans kry om vir ons te laat struikel nie, verstaan nie. So is maar baie belangrik dat ons mindset moet hou en gefokus bly op Jesus Christus. Verstaan nie. Amen, Ronaldo. Ek hoor wat jy sê. Ek het ook opgeleid dat dit is baie belangrik. Die Bybel sê vir ons, moet nie sit in die kring van die spotters nie. Ek en u, wanneer ons sien dat mense begin te negatief teen ons optree, omdat ons in sekere posisies is dit belangrik vir ek en vir u, om vir ons dan te onttrek, en net in 'n positiewe omgewings is, verstaan nie, want dis die negatiewe gesprekke, negatiewe dinge, wat vir ons afbring en vir ons terugsit. Die vyand het altyd 'n manier om ons te laat stagneer op plekke. Hy wil ons net hou daar wat ons is, maar wanneer ons in Christus is, die Bybel sê dat no weapon formed against you shall prosper. Geen wapen wat teen ons opgerig word, sal slaag nie, of sal suksesvol wees nie. Ek besef, die Bybel leer ons ook dat, toe Dawid gekies word as koning, toe Dawid vir Goliat verslaan, het almal gesien wat in Dawid steek, en hulle was bewus, dat selfs Saul was bewus dat Dawid gesalf is deur God, dat hy uitverkies was deur God. Die Bybel sê vir ons, baie is geroep, maar min is uitverkies. En dat Dawid uitverkies was deur God en gesalf is deur die Here, en jaloesie het opgekom in die hart van Saul, en daar was 'n bose gees wat vir oor Saul gekom het, en dit is wat gebeur baie maal wanneer God ons salf en ons in posisies sit. Soms het jy nie die kwalifikasies nie, jy is nie gekwalifiseer. Jy het nie die kwalifikasie om in daardie posisie te staan as 'n manager of 'n supervisor. Jy het nie kursusse geloop of universiteit klaar gemaak nie, maar God het jou daardie posisie gegee by daardie company of by daardie besigheid. Het God jou daai posisie gegee. Hy het jou gesalf in daardie posisie, en nou kom die vyand en hy wil jou aftrek, maar jy is die een wat moet weet dat met die onthou Dawid noem dit. Hy sê, met hierdie God loop ek 'n bendestorm plat. Hy sê, met hierdie God spring ek dwars oor 'n muur. Dit is wat Dawid noem, want hy weet dit was God wat hom opgetel, dit was God wat hom gesalf het, dit was God wat hom uitgehaal het agter die skape uit, en God het hom as koning kom salf. En alles het nie net so oornag gebeur in Dawid se lewe nie, maar die Here het dit was 'n proses waardeur Dawid moes gaan, en Dawid moes ook op 'n stadium uitgevind het dat sy eie seun Absalom teen hom in opstand gekom het, en so gevaarlik word dit wanneer ek en u in posisies kom, wanneer ons in management posisies kom. Dit kan tot op familie wees wat teen ons in opstand kom, omdat hulle self na daardie posisies begeer. En daarom moet ek en u waaksaam wees. Die Bybel sê dat ons moet waak en bid. Veral ons wat glo in Christus, ons wat weet dat die Here werklikheid is, dat ons kon alle dit wat jy in die lewe bereik het, was net as gevolg van die Here Jesus Christus. Ons wat dit weet, is belangrik dat ons waak en bid. U wat vandag staan daar in 'n posisie, en u sit vandag voor hierdie skerm, en u luister nou na ons, en u sê vir jouself, ek vind my in 'n posisie by die werk, ek het nou hierdie promosie gekry, maar ek weet nie hoe om dit te hanteer nie. En u het dalk nog nooit daaraan gedink dat Jesus Christus u kan help nie. Ek wil vandag vir u bemoedig. Dit is hoekom ons hier is, om vir u te bemoedig en te sê dat net die Here kan vir u die krag gee om deur te druk, om deur te staan. Jy sien, al kom dinge, ek leer ook dat baie mense sê, dis die hoë bome kry die meeste wind. En dit is maar nou net sodra, as ons kyk na in die lewe, en jy sien 'n boom wat baie hoog uitgegroei is die meeste, is hy wat die meeste rondwaai, want die wind het 'n effek op daardie boom. Maar nou net so is dit in Christus. Wanneer ons in sekere hoë posisies is, dan het die vyand die manier om ons daar te toets. Hy het die manier om ons daar uit te daag. Maar daar's een ding wat u ook moet weet, dat die vyand moet toestemming kry by God om jou te toets. Die Bybel sê dat die vyand het by God gevra om vir Job te toets. En toe hy vir Job toets, het Job wel op 'n ashoop gaan sit, maar Job se vertroue was nog altyd in Christus Jesus. Job se vertroue was nog altyd in die Here.
Al het hy swere uitgeslaan op daardie asook, was sy vertroue in die Here. Die Bybel sê en die tweede helfte van Job se lewe was ver beter as die eerste helfte. Sy kinders was mooier, sy vrou was mooier. So hy het meer gekry as wat hy in die eerste helfte van sy lewe gekry het. En daarom is dit belangrik wanneer ons in posisie staan en wanneer ons die feit van die saak is, Job het nie sy naam het nie verander nie. Job se menslikheid het nie verander nie. Job het nie verander wie hy is nie. Hy was nog altyd Job. Amen. Sonder die aansien, sonder die goeie gesprekke oor Job van die Bybel sê vir ons aan die begin, toe as ons lees Job 1, dan lees ons daar hoe 'n vrome man Job was en hoe 'n wyse man Job was en hoe almal goed gepraat het van hom. Maar die moment toe dinge nie so lekker gaan in sy lewe nie, toe daar klomp dinge wat hulle praat oor hom, maar hy was nog altyd Job. So of jy in die posisie is en nie in die posisie is nie, bly jy nog altyd wie jy is. Yes, maar dit is so belangrik dat ons moet sien dat die Here Jesus Christus meer belangriker is as ek en u. Daarom moet ons hom eerste stel in ons lewens en dit was Job se sleutel dat hy Christus eerste gestel het. Hy het nie omgegee wat sy vrou sê nie, hy het nie omgegee wat sy vriende sê nie. Al het hy daar gesit en daar op daardie asoop het hy geweet dat God sal hom weer promote. Soms as daar mense wat veroorsaak dat jy jou promosie of jou posisie verloor. Maar as jy op daardie asoop sit en jy sien jy het jou posisie verloor hierso as gevolg van negativiteit en toetse, moet jy die Here vertrou deur daardie situasie. Want daar sal weer 'n kans, God skep weer 'n geleentheid en wanneer daai geleentheid kom, sal dit beter gaan met u as wat dit voorheen gegaan het. Ek en Ronaldo het al so 'n paar gesprekke gehad oor hoe mense ons toets by die werk, hoe mense se attitudes en gesindhede mens kan negatief maak, hoe dit jou kan afbreek. Maar wanneer ons na Christus toe gaan, dan voel jy anders van jy kan nou gaan en die ding gaan face want jy's in Christus in. Jy gaan nie om te gaan baklei met die persoon nie of 'n geveg op te sit met die persoon nie, maar jy gaan om te staan en die vyand te wys dat jy kan staan in hierdie plek, jy kan staan in hierdie posisie van dit was nie 'n mens wat jou daar geplaas het nie, maar dis deur die genade en die liefde en die geloof in Christus Jesus wat ons in daardie plekke staan, want dis net die Here Jesus Christus wat jou kan oplig en dis net hy wat jou kan afbring. Van die Bybel leer vir ek en vir u dat daar is 'n tyd en 'n uur vir alles. Hy sê daar's 'n tyd om te lag, daar's 'n tyd om te huil. So ek en u moet verstaan dierbaar is dat daar sal altyd negatiewe dinge wees, maar moet nie jou kop verloor nie. Moet nie toelaat dat dit vir jou terugbring of 'n terugslag in die lewe bring nie, maar bly gefokus en vra bid tot die Here Jesus Christus om jou deur te dra, om jou staande te hou, om jou die gefokus te hou. Ek vra altyd Christus om, ek sê altyd, Here, wees tog vir my 'n kompas, 'n rigting aanduier, 'n rigtingwyser, sodat ek gefokus kan wees op dit wat Christus van my verlang. En dit is die belangrikheid, dat daar sal altyd mense wees en winde wees wat kom, maar dis hoe ek en u staan, en dis in wie ons glo. Ons kan nie glo in iets anders nie, ons moet glo in Christus Jesus, want by hom is alles moontlik. Ronaldo, het u nog so ietsie vir die kykers om hulle te bemoedig? Ja, soos jy sê, dat is belangrik dat ons maar gefokus bly op God se woord. En fokus op ons geestelikheid, verstaan? Wanneer die guns van die Here op jou rus, dan is die vyand mos jaloers en hy is daarop uit om jou te verneder. Nou ek sê altyd, God verwag altyd van ons. Ek weet, as jy in 'n hoë posisie is, verstaan jy, dan is dit mos maar ook sometimes dat ons ook maar groot kop kry, nou in daai te verstaan. Maar as kinders van die Here moet ons ook maar weet dat ons moet nederig wees van ons ook daai posisies. Maar God vra dat ons nederig voor hom moet wees. Nou, maar die vyand dwing ons om ons te verneder. Jy nou, die verstaan nou die verskil. Ons verneder ons self vir die Here, maar die vyand verneder ons. Amen, prys die naam van die Here. So luisteraars daar buite, ek wil vir u sê, staan vas en bly gefokus. Wees vanmôre soos 'n Petrus wat gefokus bly op Jesus en laat die geloof nie vankel vanmôre nie. Amen.
Amen, dierbares. Ek sê dan baie dankie vir Ronaldo en ek hoop hierdie gesprek wat ons gehad het, vir u kan optel, u wat nou promosie kry of in 'n posisie staan. Ons vertrou die Here dat die Here u sal dra en u sal staande hou in daardie posisie. Ek vra dat ons net ons oë sluit en dat Ronaldo vir ons net so 'n gebed sal doen. Prys die naam van die Here. Halleluja. Liefdevolle God, barmhartige God, sagmoedige God, Vader. Here, ek dank U vir vanaand, Here, weer eens, Here, vir die geleentheid, Vader, Here, om vanaand nederig voor U te kan staan, my Vader, Here. Here, ek kom vanaand, Here, in die gebed van my hart is, Vader, Here, dat U vanaand sal kom intree, my Vader. Here, iemand sit vanaand, Here, met 'n bekommernis, my Vader. Here, wat vanaand, Here, stryd gaan op sy werksplek, Vader. Here, want U weet, Here, daarvan U guns is, my Vader, Here, is die vyand uit, Here, om te vernietig, my Vader, Here. Here, maar U is, Here, ons God, Here, ons beskerm, Here, ons veilige vesting, Vader. Here, daarom kom soek ons vanaand skuiling by U, my Vader, Here. Here, soos Dawid, my Vader, Here, wat skuilplek kom soek het in die skering van die rots, Vader, Here. Here, ek bid vanaand, my Vader, Here, kom behoed en bewaar en beskerm een en elk, Vader. Here, wat vanaand hier daar die stryd gaan, Here. Here, wanneer hulle te swak is, my Vader, Here, rig hulle op. Here, kom gee hulle ruggraat, Vader. Here, wat sal staan. Here, kom maak hulle staan vastig, my Vader, Here, in U woord. Here, dat hulle geloof nie sal wankel nie, my koning, Here. Here, kom wees U dan 'n kompas vir hulle, my Vader, Here. Here, dat hulle buite karakter uit sal beweeg, Here, op hulle werksplek, my Vader, Here. Here, maar dat U hulle in rigting sal hou, my koning, Here. Here, dat hulle nie die vyand sal verheerlik, my Vader, Here, maar dat hulle soos kinders van U sal optree, my koning, Here. In die naam van Jesus Christus van Nazareth, my koning. Here, wees U in elke werksplek, my Vader. Here, wees U die God, Here, wat sal versoen, my Vader, Here. Daar wat miskien ongelukkigheid is, my Vader, Here. Here, daar wat stry is, my Vader. Here, kom versoen U vanaand, koning, in Jesus magtige heilige naam. Vader, Here, want ons weet, Here, dat U die Here ons God is, Vader, Here, wat ons nooit in die steek sal laat, my Vader, Here. Here, die vyand, Here, laat hulle vanaand teleurgestel staan, Here, in hulle verwagting, my Vader, Here. Here, die wat ons wil sien in die ellende, my Vader, Here, die wat ons sien tot 'n val, my Vader, Here. Here, kom bid ek, Vader, Here, kom versterk ons, Here, kom bekragtig ons, Vader, Here, dat ons in opstand sal kom, Here, teen elke onmismag en plan van die vyand, my Here, my God, in Jesus magtige heilige naam. Vader, seën een en elk, my Vader, Here, die wat vanaand die voorreg het, Here, om in 'n werk te kan staan, my Vader, Here. Here, die werk is skaars daar buite, my koning, Here. Here, maar ek bid, Here, dat U hulle sal kom bewaar, Here. Here, dat hulle nie uit hul karakter iets sal beweeg, Here, om enige iets te doen, Here, wat hulle weg sal laat verloor, die Vader, Here. Here, maar kom versterk U hulle dan, my Vader, in Jesus magtige naam. Here, seën U in die naam van Jesus van Nazareth. Amen. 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 Die dierbares, die Here seën. Amen.